is Johannes Christian Bosch, of Piers is my ma en sy vriende om genoem het, is gebore op 13 Julie 1948. In die middel van hy winter het een van die warmste mense op aarde vir die eerste keer kennis gemaak by die wêreld. Petrus Johannes Christian Bosch, of Pa, soos ek hom genoem het, was 'n sagte reus met min woorde maar baie vaardighede. Hy kon enigiets doen met sy hande. Enigiets wat stikkend was, kon hy regmaak. Die Here het hom net reggemaak. Stikkend ook soos almal, maar net reg. In sy jonger dae was my pa 'n danser gewees. Vlugvoetig en versigtig het die deentjie altyd eerste gekom. Soms was die wysie hartseer, ander kere weer opwindend. En hy sou kon getuig dat dit soms onmoontlik was om met 'n swaar hart te beweeg. Maar maak nie saak hoe staar gevreemd daardie liedjie geklink het nie. Op een of ander manier het hy dit altyd reg gekry om sy voete te wikkel. Van opgee het hy niks geweet nie. Pierre Bosch was nie in die agtergrond nie, hy was die hele agtergrond. My pa was ook 'n bouer wat nooit skaam was om 'n baksteen sy hand te skud. Vuiler hande en 'n skoner hart sou jy nie sommer ergens anders kon kry nie. Ek mis daai hande wat dra. Ek lê baie hande wakker en dink aan die oomblik toe my pa uiteindelik Jesus se hand kon skud en dat Jesus sommer sy hand wegklap en hom inbring vir 'n drukkie. Jy kan baie van 'n man leer deur die manier hoe hy jou 'n druk gee. Ek mis sy drukkies. Ek giggel as ek dink dat daar 'n groot kans is dat my pa nou vir Jesus leer hoe om 'n huis te bou en dat Jesus my pa weer wys hoe om op water te dans soos wat ek en Petrus nooit kon doen nie. Ek moet sê, het nog al 'n Pierre Bosch se geduld nodig om op water te kan loop. Ek droom ook soms dat my pa by God se voete sit, net sit, en hoe hy dan in die ongemaklike stilte die moed by mekaar skraap om te vra hoekom hy op so 'n seer manier sy mense hier op aarde moes groet. Ek meen, hy kon nog so baie hier gedoen het. Wie gaan na die kerk se stoele uitpak elke sonoggend? En wie gaan na my gitaarkas se handvatsel regmaak as hy preek? Ek kry die Here soms jammer, want ek weet daar is baie meer hartseer vrae as myne daar buite en mense soek antwoorde. Ek dink sekere vrae se antwoorde het niks met ons te doen nie, al voel ons verdien het. My pa was 'n stil man, en hoe stiller die water, hoe dieper die grond, en hoe dieper die grond, hoe seerder die wond. Ja, ons almal het maar ons wonde, al ons helde ook, selfs my pa. En op 23 November 2014 het ons almal 'n laaste keer saam nagmaal gehou en ek moet erken, die brood van die lewe smaak heel wat anders wanneer jy die dood moet vier. Nou Pierre Bosch het altyd gesê, God is goed. Selfs toe die chemo binne sy are lang arm op die ritme van sy pas aangee, sou hy aanhou sê, God is goed. Ek kon dit nie so maklik sê nie, en as ek kon, dink ek nie ek sou nie. Ek sal maar altyd weer die gedagte stoei van 'n man wat alles of enigiets kon regmaak behalwe homself. Ek sê jou nou, kanker is maar 'n bliksem. Maar so tussen al die trane en my hartseer, glimlag ek wel breed. Want hoe mooi, ironies en onregverdig is die lewe nie, dat 'n ongeneeslike siekte tog wel 'n stuk genesing tussen ons gebring het. Ek en die Here het nog baie goed om oor te beklei, maar oor hierdie saak het ek vir eers vrede gevind. En ek weet dat die man wie ek vandag is, is as gevolg van Petrus Johannes Christian Bosch, of Pa, soos ek hom genoem het.